As jou Bybel saamgebring het vir oggend Genesis, ons gaan begin by Genesis 17, so, hou maar net daar oop. Ons gaan vir oggend met mekaar gesels oor God wat almagtig is. Oor God wat almagtig is. En wil ek sommer dalk hier in die begin vir jou sê, dalk sit jy vir oggend hier, en jy wonder oor daai woorde. Is hy regtig almagtig? Is hy regtig God? Is hy regtig in beheer? En dan wil ek vir jou sê, as jy daaroor wonder, is jy vir oggend op die regte plek. Want dit is net hier, deur die werking van die Heilige Gees, wat het net God is, wat jou gedagtes kan verander. Geen menslike redenasie kan dit doen nie. Net God wat jou onder die bewussyn kan bring, van dat hy almagtig is. Dat hy tot enige iets in staat is. En daarom wil ek vra, dat jy, wanneer jy vanoggend hier sit, dat jy die Here sal vertrou vir hierdie woord. Dat hy jou sal oortuig. Dat hy dit weer by jou die bewussyn sal bring dat hy almagtig is. En dat hy tot enigiets in staat is. En dat daar geen ander God is soos hy nie. En daarom kom ons word net stil en ons gee ons self oor om hierdie woord te hoor, om dit suiwer te hoor volgend. Here, wanneer ons met die Bybel voor ons oop sit, dan wil ons u stem hoor. Geen mense stem nie, maar u stem. Ons is ontvanklik en daarom maak ons ons gees oop vir u werking. Heilige Gees, vir u inspraak in ons lewe, om hierdie woord lewend te maak vanoggend. Sodat ons u sal ervaar as almagtige God. Sodat ons u sal ervaar as 'n God wat gans ander is. Anders is as enige ander God wat die mensdom aanbid. Dat ons vanoggend sal weet, U is die ware God, en U is heilig. Daarom kom buig ons voor U neer, en sê, spreek Here, want ons luister. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Nou, miskien een ander vraag wat ek veel wil vraag is, wanneer laas het jy net stil gestaan by 'n blom en dalk net tyd spandeer om te ruik aan die blom? Wanneer laas het jy net stil gestaan om die blom dalk te waardeer, te sien hoe mooi is hy? Wanneer laas het jy in die aand opgekyk na die sterre hemel en die sterre net na hierdie hemelkoepel gekyk en het ingedrink? Wanneer laas het jy, as dit dalk net volmaan is, na die mooi maan gekyk? Wanneer laas het jy dalk gekyk hoe fyn 'n klein babietjie is? Hulle handjies en voetjies, wat so fyn is, en hulle eintlik so broos is. Wanneer laas het jy geluister na God se ingrype in iemand se lewe, wanneer hulle daaroor vertel? Wanneer laas het jy nagedink oor God se rol in jou eie lewe? Want sien, het jy dit lanklaas gedoen, want ons leef in 'n wêreld wat alles so vinnig gaan. Ons word vasgevang in 'n warboel van 'n wêreld wat jy vir jouself skep met sy eie uitdagings van kinders rondry, rekeninge wat betaal moet word, sperdtye wat behaal moet word by die werk, dat daar nie tyd is om te gaan stilstaan by die rose wat dalk blom in jou tuin nie. Om dalk net in die aand uit te stap en na die sterre hemel te kyk nie. Of nie genoeg tyd het om stil te staan
as iemand vir jou vertel wat God in sy of haar lewe gedoen het nie, want ons is te besig. En het is so makkelijk dat tye soos vanoggend wanneer ons hier by mekaar is, in 'n eredienst, dat het bloot ook net kan verval in een of ander routine, en dat jy God nie hoor nie, dat jy hom nie raak sien nie, want jou gedagtes is alweer by wat later moet gebeur, en van wat jy nog in hierdie week moet gaan doen, dat jy nie in die moment leef nie, want as jy nie in die moment leef nie, gaan jy God ook nie in die moment kan ervaar nie. En ek wil hê dat jy eintlik vanoggend net tot stilstand geruk moet word. Soos wanneer jy by die blom gaan stilstaan en tyd spandeer om te ruik daaraan. Dat jy vanoggend net gaan stil word en hoor wat sê die woord vir jou. En dat die resultaat sal wees aan die einde dat jy sal opkyk na die Here. En niks anders as lofprysing by jou teenwoordig sal wees nie. Omdat hy dit by jou bewerkstellig, dat hy 'n almagtige God is. 'N gans andere God is. Want sien, as ons kyk in die Bybel, dan sien ons dat uit die skepping reeds dat God almagtig is, dat hy nie sommer net enige God is wat aanbid kan word nie, dat hy die enigste ware God is. Hy stel homself bekend as hierdie almagtige God. Hy stel hom bekend as in die Hebreeus praat hy van El Shaddai. Dis hoe hy homself bekend stel. En ek wil hê dat jy dit vanoggend moet hoor en dat jy dit moet ervaar ook. Want is nodig om dit te hoor. Van die wêreld daar buite reduseer hom. Die wetenskap maak hierdie almagtige God nietig en oorbodig. Die filosowe redeneer hierdie almagtige God weg. Die gewone mens op straat lewe hierdie God dood. Christene reduseer hom tot net nog 'n item op hulle to-do-list van dit wat ek nog moet doen. En iets van die verhouding met hierdie God gaan verlore. Sommige kerke dink hulle so almagtig en magtig dat hulle hom nie regtig nodig het nie, dat hulle nie in afhanklikheid van hom leef nie. Want ons speel die spel van godsdienst. En dan gaan iets verlore van die verhouding met hierdie almagtige God. Die mensdom reken hulle kan sonder hom klaarkom. Want in hulle self is hulle magtig. Sommige dink hulle is almagtig. Die mensdom dink hy is onafhanklik. Selfvoorsienend, selfregverdigend. Dis hoe die mensdom dink deesdae. Ons het nie God nodig nie. Die mediese wetenskap kan 'n klomp goed doen. Kan ons lewe verleng. Noem dit, dit kan ons doen. En daardeur reduseer ons hom tot net een of ander mag. Tot 'n noodwiel, of tot my vriend in nood. En dan verbrokkel hierdie verhouding met God. En voor jou oë uitvee, dan wonder jy, waar is jy? Waar is hy? En sien jy hom nie meer raak in hierdie wêreld nie? En ervaar jy hom nie meer nie? Want hy is nie meer op jou radar nie. Want jy kan mos nou self 'n klomp goeders doen. Ons sê altyd mos vir mekaar hier, dat die Bybel is 'n loergaatjie op God. Ons sal God nooit ten volle kan verstaan nie, maar via die Bybel kry ons so oomblik wat ons so ietsie van hom kan sien. En die Bybel is weer Godse handelinge met die mens wat opgeteken is. En hierdeur ken ons, leer ons God ken en leer ons iets van sy karaktereienskappe ken. Nou reeds in Genesis 17 leer ons, in die begin van die Bybel, leer ons God ken as die almagtige God. Althans so stel homself bekend. Is nie ons wat die afleiding maak nie. Hy kom en hy stel homself so bekend. In die vorige hoofstukke, hoofstuk 1 tot 16 van Genesis, maak ek en jy die afleiding dat hy almagtig is, want ons lees die verhaal dat hy die wêreld gemaak het. Hy het gespreek en die wêreld het ontstaan. Ons lees van die oordeel wat hy tot stand gebring het met die sonvloed.
Ons lees ook oor hoe hy 'n vloek uitspreek oor die slang, oor die duivel. Maar in Genesis 17 is daar 'n verhaal wat homself vooraf gaan. Het begin eindelijk daar in Genesis 12, wanneer God na Abraham toe kom. Abraham en Sarai, hulle leef hulle lewe, hulle aanbid 'n ander God. Een of ander afgod aanbid hulle. Dit gaan nie te sleg met hulle nie. Abraham is 'n welvarende man. Maar daar's 'n leemte. Daar's geen kinders nie. Daar's geen eie grondgebied nie. En dan kom God op 'n dag. En hy kom na Abraham toe en hy sê vir Abraham, ek sal vir jou hierdie goed gee. Ek sal vir jou baie groot nageslag gee. Ek sal vir jou grondgebied gee. Maar jy moet my aanbid. Ek sal vir jou 'n God wees, wees jy vir my 'n volk. So gesê, so gedaan. En dan verloop daar 'n klompie jare. En Abraham, as ons in Genesis 16 vers 16 lees, dan lees hy, Abraham was 86. Daarop 86, net so voor 86, toe besluit Abraham, maar lyk vir my, ek weet nie, ek sal nou maar God bietjie moet help. Want hy beloof hierdie nageslag en daar gebeur niks nie. So ek sal hom bietjie moet help. En toe word die kind verwek tussen hom en Hagar. Die slavin. Abraham se eie poging om God te help, want God wat dan nou al die goed beloof het, niks gebeur nie. En dit gebeur op 86 jarige leeftyd. Wat Abraham al begin wonder het oor God. En dan los God hom. En dan 13 jaar later, dan kom God weer na hom toe. 13 jaar later. Sien hoe lang tyd verloop. Nou wil ek vandag vir jou sê, in ons gejaagde lewe is 13 jaar, is 'n lang tyd. Sou jy nie al moed opgegee het op God, as jy 13 jaar moes wag nie? Wel saam met die ander jare is dit al 'n klomp jare, wat hy wag. God wat goed beloof en dit gebeur nie. So ons moet nooit te hastig wees nie. So oppas daarvoor, maak net 'n nota, moenie te hastig wees nie. Nou in Genesis 17 vers 1 kom God na Abraham toe. Toe Abraham 99 jaar oud was, so wat 13 jaar later, het die Here aan hom verskyn en vir hom gesê, die eerste keer wat ons hierdie woordjie kry, ek is God die Almagtige. Lewe naby my en wees opreg. So hy gee hom die opdrag. Ek sal my verbond met jou sluit en baie, baie mense uit jou laat voorkom. Abraham het op sy knieën geval en toe sê God vir hom, dit is my verbond, my ooreenkoms met jou. Jy sal die vader wees van 'n menigte nasies. Jy sal nie meer Abraham genoem word nie, jou naam sal nou Abraham wees, want ek maak jou die vader van baie nasies. Dit is wat daai woord nou beteken. Ek sal jou baie vrugbaar maak, ek sal jou tot nasies maak, en konings sal uit jou voortkom. Ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle geslagte. Dit is 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. Nou as hy daar sê, ek sal jou God wees, dan sê hy, ek sal die almagtige God vir jou wees en vir jou nageslag. So hierso sê hy vir Abraham, lewe naby my, dit sal gebeur. En eventueel weet ons dat God uitkoms gegee het. Maar wanneer gee God uitkoms? God het eers uitkoms gegee toe Abraham en Sarai besef het, hoorie, maar die tyd is verby. Daar's geen manier dat ons meer kinders in die wêreld kan bring nie. Daai tyd is verby. Eers toe hulle daar op moedverloorse vlakte is, toe hulle daar in die donker is, toe hulle voel, maar hier is geen uitkoms meer nie, hier is menslik gesproke geen uitkoms nie, toe kom God. En toe kom wys God vir hulle, ek is die Almagtige. Ek is tot meer in staat as wat die mensdom in staat is. Toe
hulle natuurlik gesproke nie meer kinders kon verwek nie, toe gee God vir hulle kind. Dis 'n almagtige God. Maar nou wil ek vir jou ietsie wys, want Genesis 17 vers 7 sê die Here, maak hy 'n belofte aan Abraham, sê ek bring hierdie verbond tot stand tussen jou en jou nageslag en al hulle geslagte, dat ek die almagtige God sal wees. Want blaai ons verder in die Bybel en gaan jy daarna Genesis 35 toe. Genesis 28 eerste. Genesis 28 vers 3. Dan is God, Isak en Jakob in gesprek met mekaar. Isak seun vir Jakob. So sien hoe gaan het van die een generatie na die volgende generatie toe. Maar kyk wat sê hy vir hom. God, die Almagtige, daar gebruik hy weer dit, sal jou seën. Hy sal jou vrugbaar maak en jou 'n groot nageslag gee, Jakob. Jy sal 'n baie groot volk word. Hy sal jou seën en jou laat toekom wat hy aan Abraham gegee het. Jy en jou nageslag sal die land waarin jy woon as besitting ontvang. Die land wat God aan Abraham gegee het. So daar vertel Isak. Isak wat die resultaat was van God se almagtige ingrype in Abraham en Sarai se lewe, vertel nou weer vir sy seun, vir Jakob. God die Almagtige het 'n verbond gesluit. En dit sal in jou lewe ook geldig wees. En gaan ons verder na Genesis 35 toe. Ons sien ons hoe gaan dit na die volgende generasie toe, vers 11. Piet Jakob se naam het toe nou later Israel geword. En kyk wat sê hy. God het hom toe Israel genoem. Vers 11. God het verder vir hom gesê: Ek is God die Almagtige. Wees vrugbaar en word 'n groot nasie. Baie nasies sal van jou afstam. Jy sal die voorvader wees van konings. Hierdie land wat ek aan Abraham en aan Isak gegee het, sal ek aan jou gee. En na jou en na jou gee ek dit aan jou nageslag. So hier sê God dit persoonlik vir Jakob. En so gaan daar baie jare verby. En dan gaan ons na Genesis 43 toe. Genesis 43. Wanneer Jakob is nou al oud. En Jakob het 'n klomp seuns gehad. Onder andere weet ons Josef is gebore. Josef was een van Jakob se seuns. En nou is Josef daar in Egipte. Want sy broers het hom ons verkoop. En in die land is daar droogte. En eventueel het Jakob, wat Israel genoem is, by Josef is hulle weer verenig. Maar in Genesis 49 vers 25 seën Jakob weer vir Josef. Dan sê hy vir hom in vers 25: Die God van jou vader, dis die Almagtige God, sal jou help, Josef. Die Almagtige sal jou seën. Hy seën jou met reën uit die hemel, met water diep onder die grond uit, met moeders wat hulle kinders voed, met baie kinders. Sien hoe God na Abraham toe kom in Genesis 17 en vir hom sê, ek sluit hierdie ooreenkoms met jou, dat ek 'n Almagtige God sal wees. En hoe dit van die een generasie na die volgende ene oorgaan, dat hy 'n Almagtige God is. En dan, 'n klomp jare later, het die volk is vir 400 jaar, so meer as 400 jaar verloop, dan is die volk in ballingskap daar in Egipte, in slawerny. En God hoor hulle hulpgeroep en sê, maar goed, ek sal julle uit julle slawerny uitvat. En dan het ons die verhaal van Moses in Exodus 3. In Exodus 6. Wanneer God en Moses in gesprek is met mekaar. En Moses en Aaron was al reeds by die Farao. Die Farao was nikkerig geweest en het hom gewip en
en vir die volk gesê, maar julle gaan nou net nog harder werk. En die volk is baie kwaad vir Moses en Aaron. En Moses is op moedverloorse vlakte. Wat, hoe gaan ons as volk teen hier die machtige farao kan opstaan? En dan sê God vir hom die volgende. God het vir Moses gesê, Exodus 6 vers 1, ek is die Here. Ek het aan Abraham, Isaac en Jacob verskyn as God die Almachtige, maar my naam die Here het ek nog nie aan hulle bekend gemaak nie. Nou, mens kan nou lang daaroor praat, al wat hy hier vir hulle sê is, wat hy vir Moses sê, ek is God die Almachtige. As jy gaan kyk, was ek getrou in Abraham, Isaac en Jacob se lewe gewees, as God die Almachtige, wat ek klomp wonderwerke gedoen het, wat goed gedoen het, waar dit menslik net nie meer moontlik was nie. En Moses, jy is op 'n plek, waar het menslik moontlik nie gaan wees, om die farao te oortuig nie. Daarom sal ek as God die Almachtige ingryp en dit vir jou doen, namens jou doen. Ek sal die volk verlos. En dan weet ons het dit gebeur. En hoe het God die Almachtige nie gesorg in die woestyn nie? Hy het vir hulle water gegee, hy het vir hulle kos gegee. 'N Wolkolom, vuurkolom het hulle gelei. En dan kan ons met sulke rasseskrede spring in die geskiedenis. Hoe hy, toe die volk in die moeilikheid was, keer op keer in die beloofde land. As hulle oorheers is deur die ander volkere. Hoe hy rigters gestuur het. En hoe goddelike ingrype, die ingrype van 'n almagtige God, keer op keer die volk verlos het. Gaan lees gerus vandag weer Daniël 2. Waar Nebukadneser, hierdie magtige koning, heerser van die wêreldryk van die Babiloniërs, hoe hy hierdie droom gehad het. En dan weet ons dis hierdie beeld wat uit verskillende lae is. Maar hoe hierdie rots losbreek en hierdie beeld vernietig. Hierdie rots wat God is en hierdie beeld wat verskillende koninkryke is om net te sê God is almagtig. Kom ons beweeg nader na onsself toe. Wat sê Jesus voordat hy opvaart na die hemel toe? Aan my is alle mag gegee. In die hemel en op die aarde. Wat gebeur in Handelinge 1 vers 8? Handelinge 1 vers 8 word die disippels gevul met die krag, die opstandingskrag, met die Heilige Gees, word hulle gevul. Filippense 4 vers 13 getuig Paulus. Ek is tot enigiets in staat deur God wat vir my krag gee, deur die Almagtige wat kragdadig werk. Ach, as ons maar net kon gaan kyk het, gaan stilstaan het, in die Bybelstudie kan jy, daai Bybelstudie stuk wat achter op die nuusbrief is, kan jy gaan lees daaroor, kan jy gaan kyk wat sê Lukas 8, hoe Jesus, toe hy op aarde was, hoe hy in afhanklikheid van die Vader geleef het, die Almagtige Vader, en hoe hy geheers het oor die dood, oor geeste en oor die natuur, dat hy net vir die stormwind kon sê, bedaar, en die stormwind het bedaar. Nou sit jy vanoggend hier 2019, Oktober 2019. Daar kan verskillende goed in jou lewe aangaan. Maar dalk sit jy net vanoggend hier en jy wonder, is God regtig almagtig? Ek sê vir jou, as ek my Bybel lees, want God het 'n verbond gesluit met Abraham, dat hy die almagtige God is. Ons kan sien hoe hy getrou was regdeur. En hy ene is vir nageslag op nageslag is dit. Dit is geldend vir jou en my wat vandag hier sit, dat hy die almagtige God is. Dat hy getrou sal wees in ons lewens. Want hy sê in Hebreërs 13, ek is dieselfde God. Gister en vandag en môre is ek dieselfde God. Ek sal vir jou sorg. Maar hy vra een ding, jy moet naby my lewe. Jy is sy volk, die eiendomsvolk, want jy het hom aangeneem.
dalk sit jy vanoggend hier en jou lewe is in 'n doodloopstraat. Jy weet nie watter kant toe nie. Menslik gesproke weet jy nie meer nie. Dan wil ek vir jou sê, ek en jy aanbid 'n almagtige God, wat tot enigiets in staat is, wat jou uit daai hopelose situasie kan neem. Hy kan dit doen. Dit gebeur dalk net nie vandag nie. Vra vir Abraham, hy moes dalk 'n paar jaar wag. Maar dis daai geloof wat ek het, om steeds ten spyte daarvan aan hom vas te hou en te glo dat hy die almagtige God is. Kom ek lees net gauw vir jou, sien ons hardloop uit tyd, Psalm 146, wanneer Psalm 146 net vir jou sê, moenie op magtiges vertrou nie, moenie op mense vertrou nie, hulle kan jou nie red nie, sy asem verlaat om, hy word weer grond en sy planne is daarmee heen, dan sê hy, maar dit gaan goed, geseend sal jy wees, is die mens wat sy hulp van, hoor wat sê hy, wat sy hulp van die God van Jakob ontvang, en wat het ons vanoggend gesê, wie is die God van Jakob, is die almagtige God, daai verbondsgod, dit gaan goed met die mens wat sy hulp van die God van Jakob ontvang, die mens wie sy hoop gevestig is op die Here sy God, die Here het die hemel en die aarde gemaakt, die see en alles daarin, hy bly vir altyd getrou, hy laat reg geskied aan die verdruktes, hy gee brood aan die wat honger ly, hy bevry die gevangenes, die Here laat blinde sien, hy ondersteun die wat bedruk is, die Here het die regverdige lief, hy beskerm vreemdelinge, en help weeskinders en weduwees, maar hy versper die pad van die goddelose, die Here regeer vir altyd, Sion, jou God regeer van geslag tot geslag. As jy wonder of God almagtig is, moet jy dalk net volgende keer gaan stilstaan by 'n blom. Uitstap in die aand in die donker nag en net opkyk na die hemel. Dalk volgende keer net luister as iemand vertel oor God se werking. Net self stil word en vra, praat Here, praat met my. Maar ek wil jou as ouer vandag uitdaag om die verhaal van God wat almagtig is oor te vertel aan jou kinders. Dit te leef dat jou kinders dit kan sien, dat jou kleinkinders dit kan sien. Kinders, leef dit dat jou maats dit kan sien. Want dis waarom ons 'n ligdraer is, om 'n verskil te gaan maak. Want hier sien ons hoe een generasie dit oorgedra het aan die volgende generasie. Kom, ons gaan dra dit ook oor. Want hy is almagtig. Hy sal jou uit jou omstandighede kan haal. Dis wie hy is. Ek wil hê dat ons ter afsluiting na die volgende lied sal luister, dis die Halleluja, koor, kom uit die Messias, die Messias, is baie mooi, en ek het specifiek dit so opgesit, dat jy na die woorde kyk, want die woorde praat van die almagtige God, dalk het jy net die lied al gehoor, baie keer, maar nog nooit na die woorde gekyk nie. Die woorde is in Engels, want hulle sing in Engels, so. Mag jy volgend weet, dat ons aanbid almagtige God. My gebed is regtig, dat sy almag sigbaar sal word in jou lewe. Dat jy dit sal ervaar, dat jy vanuit dit sal leef ook. Kom ons staan, dan gaan ons afsluit, Anel, kom ons, of en Henriet, kom ons sluit daar af met lied 214, wat sê, Here, ons